Ons van die volgende 25 minute. Welkom vir almal van julle. Ons ons het Sondag so 'n bietjie gepraat oor die hele gedagte van compassion, meegevoel. Of 'n baie mooier woord vir hom in Afrikaans is nie compassie nie, dit is deernis. Deernis. En wanneer ons ek wil vandag laat ons net so 'n bietjie net met hierdie fokus van deernis en meegevoel as ons kyk na alles wat om ons aangaan wil ons graag bietjie ons gebed in die week ook daarmee kom belyn net so bietjie in lyn met daai bid nê. So die vraag is waar begin 'n ou bid? Want elke ding wat ons harte diep raak, alles wat maak laat ons hart aan die binnenkant gebreek word vir iets, het op een of ander manier te doen met sosiale uitdagings, is dit nie so nie. Die meeste van dit wat ons harte diep raak, het te doen met die sosiale uitdagings ons land. Die hele ding is net, daar is net so baie en dit is net so groot nie. Ou weet nie regtig hoe en wat is die benadering as dit kom by iets soos gebed vir sosiale uitdagings nie. Ek weet of julle weet nie, maar jy weet baie keer dan is ons meegevoel beperk en dit stop daar waar ons of persoonlik geraak word op een of ander mate deur daai uitdaging of sover ons kennis van dit strek nê. As ons nie weet van iets nie, dan kan 'n ou nie meegevoel hê vir iets nie. Is dit nie waar nie? En al die plekke in die woord kom sê dit duidelik daar waar Jesus elke keer gesê het hy het gesien, hy het gekyk, hy was bewus en hy het nou was meegevoel, there was compassion. So het julle byvoorbeeld geweet dat as ons gaan kyk na iets soos armoede in ons land, dat 80% van die welvaart nê, in Suid-Afrika is in die hand van 10% van die mense. Kom ons draai hom so 'n bietjie om. Dat 90% van die bevolking, van die 44 miljoen mense in Suid-Afrika, 90% van die mense in Suid-Afrika deel 20% van die welvaart. Nou begin 'n ou heeltemal anders agterkom hoe groot die prentjie en die probleem eintlik is, nee. As 'n ou bietjie gaan kyk na iets soos werkloosheid in ons land, nee. Ons weet die werkloosheidssyfer is hoog. As jy bietjie gaan kyk na navorsing, dan is 46.5% van mense in Suid-Afrika het nie werk nie. En as jy gaan kyk na youth unemployment onder jeug, met ander woorde dis almal onder 25. Nee. So hulle is in staat om ekonomies te kan deelneem aan die ekonomiese sektor, maar as onder 25, dan gaan die persentasie op van 46 na 66.5%. So ouens wat ons sê, in die land waar ons woon, in die stad wat ons woon, die statistiek gaan redelik dieselfde lyk, is 66% van die mense onder 25 wat werk soek, kry nie werk nie. En dis hoekom ek sê, waar begin 'n ou bid? Jy weet, ek is seker as 'n ou na al die fasette gaan kyk van sosiale uitdagings in ons land, of dit nou opvoedkunde is, of dit gesondheid is, en polisieering, wat ook al dit is, gaan julle my saamstem dat 'n ou voel hulpeloos, jy weet nie waar om te begin bid en hoe om te bid nie. En daarom wou ek julle net vandag so 'n bietjie in ons gebedstydjie, en ek gaan nie baie praat nie, ek wil 'n goeie 15 minute ten minste vir lekker saambid los na 20 minute toe. En ek wil hom gaan opbreek en julle help om net so 'n bietjie kom fokus in drie rigtings. Ek gaan kyk byvoorbeeld na Jesus. Dit is baie interessant. Op twee plekke sê hulle hy het geween. Een was by Lazarus se graf, die ander een was gewees toe hy oor die stad van Jerusalem kyk, nee. Ons lees daarvan in Lukas 19 waar sê Jesus het oor Jerusalem gekyk en he had compassion for the city, nee. So ons sien sy meegevoel vind uitdrukking eerstens op 'n vlak van stad. Maar dan sien ons ook in Matteus 9 vers 36 sê toe Jesus na die baie mense kyk, het hy ontroerd geraak en hulle seerkry oor hulle seerkry en hulle weerloosheid. Hulle was so skape sonder 'n wagter. So hier sien ons dat hy het deernis, hy het meegevoel vir 'n stad, maar hy het ook he was also moved by the crowd wat 'n gedeelte is van die samelewing. En dan sien ons op ander plekke byvoorbeeld soos op Lukas 7 vers 13 toe die Here die weduwee sien, het sy hart uitgegaan vir haar, baie jammer gekry en ons sien dat hy ook meegevoel en deernis in terme van die een. So ek wil dat ons meegevoel en ook
in ons bid vandag, dat het kom uitdrukking vind op al drie die vlakke. Nee. As ons nou vraag, waar begin ons? Ons bid vir ons stad. Ons bid vir 'n sekere gedeelte van ons samelewing. Ons bid vir die een of die twee, nê. So, ek dink dit gaan ons regtig help. Kom ek begin sommer by die een, as ons bietjie na die stad toe gaan draai vandag. Julle is welkom as julle op julle foon dalk 'n notaatjie wil maak, want ek gaan julle nou in gebed instuur en dat julle maar net hierdie drie goedjies kan onthou. So, ek dink as ons bid vandag vir die stad, dan wil ons kom bid in lyn met 1 Timoteus 2 vers 1 tot 4. Sê dit so mooi, luister gehou, hoe sê die boodskap dat hy sê, die eerste ding wat ek julle vra, is dat julle vir almal moet bid. Ek hoop julle het meer as 30 minute vandag hoor, so, terloops. Sommige net een grapje. Ek vra dat almal, vra dat God almal moet help, luister gehou mooi, wat moet help met wat hulle nodig het, en sê ook vir God dankie daarvoor. Van die nuwe vertaling sê, kom bid met danksegging en smekinge en hy sê dit maak nie saak of dit die belangrikste persoon in die regering is en of dit sommer 'n gewone polisieman is nie. Bid vir elkeen wat moet sorg dat alles goed gaan in die gemeenskap. Julle sal die vrug daarvan pluk want julle sal dan in die rus en in die vrede julle gang kan gaan en kan leef soos God wil hê julle moet leef. So hoor dit en so hou dit God wat ons gered het, hou hy ook daarvan. En dan sluit hy af en dan sê hy vir ons, dis wat ek ook wil hê julle moet bid. God wil hê dat alle mense na hom toe moet kom en by hom moet leer wat die waarheid is. So ek dink, as ons vir die stad vandag gaan bid, kom bid vir mense in terme van sosiale uitdagings. Kom bid vir mense wat die hele staatsmachinerie in terme van sosiale dienste moet laat werk, nee. Jy gaan nie vir hulle almal kan bid nie, maar ek dink oor die algemeen. Kom bid vir die mense wat in diens staan van opvoedkunde en van polisieering en van geweld en misdaad en justisie en gesondheidsake, hospitaal en so. Kom bid vir die mense wat deel is van daai prentjie, maar kom bid ook vir die wat invloed het en wat leierskap vat van daai prentjie, nê. En dan sê hierdie stuk woord 1 Timoteus 2, God wil hê dat hulle na hom toe moet kom. En hier is die hele ding, ouwens. Daar is baie hoop, daar is baie geloof wanneer ons vandag bid, want hierdie is nie, yes, they are rudderless, they are leadershipless, but they are not shepherdless. Nee, dis, hulle het nie herder nie, maar dit beteken nie, die herder bestaan nie. Ons moet bid dat hulle die herder sal vind, want in hom is daar rigting en daar's leiding en daar's leierskap en daar's momentum en dis hoekom hy in 1 Timoteus sê, bid dat hulle by die Here gaan uitkom en bid ook dat God se wysheid en sy waarheid hulle sal rig in terme van oplossings, in terme van wat die volgende tree is, in terme van hoe die krisis in ons land aangespreek moet word, nee. Op 'n stadsvlak, ag op 'n samelewing vlak, so ek gaan nou net een laar, dit is stad, en dan die ander ene is dan the crowd, die gemeenskap, een gedeelte van die gemeenskap, daar wil ek hê dat jy sommer net wat in jou hart resoneer vandag, in terme van sosiale dienste, dalk is dit, by van julle is dit opvoedkunde, dalk is dit die feit dat, jy weet, mense vir 5-6 maande moet wacht voor hulle geopereer kan word, want daar is net nie iets soos medical services in ons land wat ordentlik werk nie. Dalk praat daai met jou hart. Maar dalk is dit die werkloosheid of wat ook al, maar kry 'n area van sosiale dienste wat resoneer met jou hart. En kom bid net vir mense wat tans gebukkend en weerloos is en regtig platgeslaan word as gevolg van die uitdagings in daai area. OK. So as die jeug baie naby in jou hart is of opvoedkunde of die ouens wat dalk sukkel om werk te kry, dan kan jy wat daai spesifieke groepering aanbetref, hulle kom intree. Dan op die heel laagste vlak wil ek dalk vir jou sê, dalk weet jy van 'n persoon of twee wat dalk sukkel dalk nie werk kan kry nie. Dalk sit jy met iemand wat 'n slagoffer is van misdade of geweld. Dalk ken jy so 'n persoon by die naam. So ek wil omvat van stad na crowd, na die individu toe. En sluit jouself ook by die gebed in op die laagste vlak, dat die Here regtig
ook deur my kan werk in terme van 'n sekere area. So ek dink dit terug ons so 'n bietjie in terme van ons lekker saam kan bid vandag. Ek dink dit sal goed wees as ons ten minste ek sien ons het tyd vir 5 minute vir elkeen van daai 3 areas. Stad, gedeelte van die samelewing en individue. Ek sien ons kan 5 minute aan elkeen spandeer en dan bring dit ons by 15 minute min of meer uit. So ouens, ek gaan julle release en dan as julle wil groepies maak, hou dit maar kleiner as 3 dat ons net lekker saam kan sak in gebed. Dankie hoor.